Sal ons ooit kombi kry waarin ons kan bly? Sal ons ooit kombi ry waar die pad ons lei? Kom saam en kyk, wees gewis, ons soek 'n mikrobus. Goeiemôre, vandag is die groot dag. Ons is op pad Pringle Bay toe. Om te gaan kyk na 'n kombi. So ons is baie excited. Poppeloppies is nou nie in die kar nie. Ag, dit maak ons hart seer. Ja, sad. Sy wou graag saamgekom het, maar ek het vir haar gaan vir haar hoender teruggevat. Ja, so ons hou duim vas. Hou net al julle hande en duime vas dat ons happy is met die kombi, dat hy nie te erg geroes is nie en dat die ja, ons gaan 'n offer maak. So ons sien julle nou weer. Ja, dit is koffietyd. Been spoiled, dis hier by die Strand Life Saving Club. Beste koffie. Beste koffie, beste mense. So ons is op pad Pringles toe. Vat net gou 'n koffiebreak en ja, the nerves are mounting, maar Goeie nerves. Ja, goeie nerves. Ja. Ons sien julle daar om die pas. Bye. Bye bye. Ja. Ah, ek leer so 'n bietjie, maar dis alright. Kyk, daai lelike goed. So ons is nou net so om die draai van Rooi Els. En ag, dis daarna net nog so 6 7 kilos, dan is ons by Pringle Bay. So nou is ons naby. Hoe voel jy, babes? My maag draai. Ek is al so, ek is nervous, maar 'n goeie nervous, soos 'n exciting tipe nervous, want ons het verby 'n ander kombi gery wat ons ook op 'n baie cool kombi. Hobo Artist. Ek weet nie of ons ergens hom op die social media kan kry nie. Ons gaan vir Hobo Artist 'n call out gee, ja. Ja, want so toe sê ek ek voel is 'n teken. Ek voel is 'n teken. So ons hoop dis die een, maar ons gaan net voel. Ja, ek moet nou my emosies kalm hou, want in jou hart wil jy hê dit moet die een wees, so ek moet met objektiewe oë na hom kyk. Ja. Maar ja, ons is nou naby. Ek wil net vir julle hierdie huis wys. Dit is insane. Check hierso. Take the second right, then you will arrive at your destination. Lemon and lime. Hoor, ek het net hier gaan so baie aan. Second right. Ja. Sy het wys ons is hier. In 100 meters, turn left onto Boundary Road. Wat? Okay, ek het nou gemis. Take the next left onto Boundary Road. Ja, jy kan praat, hoor. Kom ons check al uit. Daar is die eerste glimpse. Hi, so nou, check hier. Yes, so dit het gebeur. Ek en Michelle het hierdie bus gekoop by hierdie awesome mense in Pringle Bay en ons is baie dankbaar. En ja, so ons kyk of sy die parel haal, die ou girl. Kom ons hou duim vas. En dan Michelle gaan ek gou daar staan en ietsie sê. Nee, ek gaan nie ietsie sê nie. Ja, Ek sê gaan net net iets. sê ek kom check gou hier. Okay, sy wil vir ons iets wys. My Kief Kombi. Sy. Okay, so ja, baie baie dankie ou Bal Boogie en Night Owl het 'n bus. So nou begin die harde werk om die roes uit te kry en al daai. So ja, stay Ons tuned. volg ons op daai journey. Hy, hier so loop hy. Julle, dit het gebeur. Hier sit ons in ons kombi. Kyk gou hier. Sit hier so lekker in Clarence Drive gou. Ja, ons geniet gou die view hierso oor Cool Bay en so aan. Check out, check out. Guys, we did it. We board our bus. Sy's geroes. Verskriklik. Ja, Nee, is nie so erg nie. Ja, daar's roes. Die clutch gly. Ja, sy het al die classic Volkswagen attributes. Sy roes, die clutch gly, ek moet die clutch laat doen. Sy overheat daarmee. Die son is nou 'n bietjie erg daar, maar sy hardloop konstant 80. So ja, ons hoop ons maak die Paarl. Sover gaan dit goed. Ja, ek kan dit Stunning dag. Dis die mooiste dag om 'n bus te koop. Ek voel dis die mooiste dag om 'n bus. Ja, en Poppeloppies is nou nie hier nie, maar ons het vir Poppeloppies by die huis gelos vandag. Want ons moes test drive en Ja, die shame. Corsa ry nie lekker rondie, maar So ek ja. gewoon ek voel soos 'n vet kind in 'n sweetie winkel. Kyk, as ek so sit, dit voel of ek 'n boot ry. Sy gaan so en sy gaan so en dan dis soos lekker. Maar anyway, ja, so ons sien julle nou weer en ja, hou duim vas, ons kom in die Paarl uit. Ja, ons gaan, ons gaan, ons gaan. Welkom in die pragtige Paarl, jou nuwe huis, my liefie. Ons skip het nou sopas Paarl ingeseil. Ja. So ja, ek gaan julle later gou wys hoe sy lyk, 'n bietjie walk around doen en so aan. Daar het julle haar. Elke stukkie lieflike roes van ons bus. Ja, dis is in die Paarl. Ek het hierdie plaat, hy is binne. Die ander chassis is glad nie geroesie. Sy het die odd stukkies hier. Lekker gat daar. En hier. Lekker gat daar. Maar dit is alles surface rust. Daar's niks in die wheelbase nie. So ja, so lekker duik daar wat ons sal uithaal. Die suspension arms, alles niks roes nie. Suspensie niks, die main beams niks roes. Ja, as hulle hier voor kom kyk, dan het jy 'n lekker venster kombi roes. Check hier. So daai gaan ek alles moet uitsny en 'n nuwe plaat laat insit. So daai kom uit. Lekker. Ja, kyk hierdie lekker fantastiese roes hierso. Kyk hier, hoor hoe kraak sy, maar as die ou girl is onder, is daar niks aan die frame nie, so ja, en okay. Ek gaan vinnig die deur oopmaak. Wat hier in die agterdeur? Ja, net gou vinnig in na binne in wys. Net die skuifdeur. Hierdie een. Ja. Nou is dit seats uithaal, vloer uit. Kyk hoe mooi Alles, seats. tyd om 'n bed te design, alles te design, maar daar sy. Lekker. Okay. So julle, baie baie dankie. Join ons op hierdie journey. Los 'n comment. Los 'n like of 'n dislike. Jy hoef nie Nee, nice moenie te wees nie. dislike nie asseblief. Is ook Ja, nodig hè. Los dit 'n emosie. Ons subscribe asseblief. Ek en Michelle gaan vir julle nog lekker content bring. Die beste. Ja, ons hierdie bus gaan vat van waar hy nou is tot waar ons gaan overnight en travel en al die products wat ons nog gaan doen en so aan. So ja, baie baie dankie. Naam. En Oubal Boogie, Night Owl, en hierdie is ons tas op wiele. En onthou om 'n naamvoorstel te gee. Yes, ons gaan 'n bietjie daai oor nog met julle chat oor name. Ons soek 'n naam vir die bus en dan die een, as los dit in die comments en dan die een wat die naam wie ons kies, dan daar kom 'n prys. Lekker verrassing. Tot 'n volgende keer. Baie baie dankie. Bye. Sien julle by die beach.